Tijdens die groot trek het daar een groot aantal besonderse helde daar plaasgevind. Die verhaal van Dirkie Uys is een van die bekendste en mooiste verhalen uit die tijdperk van ons geschiedenis. Goeiedag, ek is Piet Skutte en wil graag hierdie verhaal vir julle vertel. Nadat die voortrekkers Natal aangekom het, het hulle met die Zulu koning Dingane gaan onderhandel oor grondgebied. Terwijl Piet Retief, een van hulle grootleiers, en een paar andere mannen weg was om met Dingane te gaan onderhandel, het die voortrekkerlaars begin om al hoe meer uit te sprei, en die mense het al hoe verder van mekaar af gaan kamp. Hulle het gedink hulle is veilig. Wat hulle echter nie besef het nie, was dat Dingane al reeds vir Piet Retief en die mense saam met hom vermoor het, en dat hy sy impies gestuur het om hulle ook te kom aanval. Op die aand van 16 februari 1838 word die voortrekkerlaars deur die Zulu-impies aangeval. Dit was een nacht van verskrikking. Na hierdie aanvallen op die voortrekkerlaars by Blaukrans, Moordspruit en Wenen was die trekkers se moed byna gebreek. Meer as 500 mense was vermoor. Hele gesinne was uitgewis. Amper elke familie het iemand aan die dood afgestaan. Dit was echter nie al nie. Die mense wat hierdie aanvalle oorleef het, het baie min van hulle besittings oorgehad. Die Zulus het 25.000 beeste en baie perde, skape en bokke gesteel. Grootmans het soos babas gehuil. Dit het gelyk asof hulle ideaal om 'n vrye Afrikaner republiek te stig nou finaal daarmee heen is. Baie het gewonder of die prys nie alreeds te duur was nie. Party het gepraat van terugtrek Kaapkolonie toe. Ander wou weer terug oor die Drakensberg om 'n ander heenkome te soek. Maar eers moes die Zulus gestraf word vir wat hulle gedoen het. Die voortrekkers in Natal was echter te min en verswak na die aanvalle van die Zulus by Blaukrans en Wenen. Self sou hulle nie die vyand kon straf nie. Die voortrekkers ander kant die Drakensberge het echter ook van die tragedie gehoor. Klomp van hulle het gekom om die mense Natal te help om die Zulus te straf. Twee leiers het met manskappe gekom. Die een was Hendrik Potgieter en die ander een was Piet Uys. Nie een van die twee leiers wou echter onder die ander een se leiding staan nie. En omdat die enigste ander groot voortrekkerleier wat in daardie stadium Natal was, Gerard Maritz, te siek was om saam met klopkommando te gaan, het hulle besluit dat elkeen eerder sy eie kommando sou aanvoer. Hierdie kommando van 347 man het op 6 April 1838 die voortrekkerlaars verlaat in twee afdelings, een onder Piet Uys en die ander een onder Hendrik Potgieter. Dirkie Uys was saam met sy pa, kommando, en al was hy maar net 15 jaar oud, kon hy net so goed soos enige ander man perdrein skiet. Een oggend, 5 dae nadat hulle uit die laar uit vertrek het, kom hulle op die Zulu-magte af. Daar is twee Zulu-impies, die een teen die hang van 'n lang, hoë heuwel en die ander onder op die vlakte. Die twee kommandante het besluit om die twee impies op dieselfde tyd aan te val. Waar wil jy aanval, neef? Het kommandant Uys vir kommandant Potgieter gevra. Hendrik Potgieter het besluit om eerder die impie op die vlakte aan te val. Hy en sy manne het daar die Zulus versigtig genader. Hulle was bang vir 'n moontlike hinderlaag. Piet Uys gee echter vir sy perd teels en roep, kom manne, toe storm hulle die Zulus. Vyfde tree van die Zulus spring hulle van hulle perde af en voordat die Zulu bevelvoerder sy bevele vir sy manskappe kan gee, skiet hulle hom en soveel van sy manskappe dood dat die res vervlug in plaas daarvan hulle met die voortrekker storm. Agtervolg hulle kerels, beveel Piet Uys. Hy en sy mense storm agter die vlugtende Zulus aan en jaag hulle al hoe meer uit mekaar. Hulle laai en skiet sommer so van die perd af. Dit is mos waarvoor hulle gekom het. Om Dingane se mag te breek en die Zulus te straf vir die moorde wat hulle by Blaukrans en Wenen gepleeg het. Die kommando deel mettertyd op in kleiner groepe sodat hulle die Zulus makliker kan agtervolg. Hierdie groepe deel ook later op. Maar Dirkie Uys bly maar by sy pa se groep. Kommandant Uys is egter verantwoordelik vir sy manne. En toe hy sien dat die twee Malan-neefs op 'n gevaarlike plek tussen die Zulus is, vra hy dadelik vir vrywilligers om hulle te gaan waarsku.
15 man is dadelijk gereed om saam met hom te gaan. Kom, Dirkie, sê hy. En hulle jaag om die twee Malanjeefs te gaan waarsku. Wat toe al op daardie stadium, op een gevaarlike plek tussen die Zulus in een bosserige kloof is. As die Zulus hulle daar vastkeer, is hulle dood. Want die bosse keer dat die mens nie vind, dat mens vinnig met die perd kan wegjaag. Hulle waarsku die twee Malanjeefs, maar net toe hulle wou terugdraai om terug te gaan naar die kommando toe, wemel dit van die Zulus om hulle. Skiet, beveel die kommandant, en moet nie ophou skiet voordat ons nie uitgekom het nie. Hulle laai en skiet sommer so van die perd af. Terwyl hulle terugval, tref as 'n gaai die kommandant in die sy. Hy pik dit uit, maar die wond bloei baie. Toe hulle weer by mekaar kom, en vir 'n oomblik veilig is, sien die ander manne dat die kommandant in die saal skinder. Hulle stop. Dirkie gee 'n bietjie water vir sy pa, terwyl iemand anders sy wond verbind. Hulle veg nou nie meer, maar skiet net as dit nodig is, om die Zulus van hulle lyf af te hou. In die agterhoede sneuwel die twee Malanjeefs, terwyl hulle probeer om die Zulus terug te hou. Nog man sneuwel, word van die groep afgeskei. Op die ouend is nog net 3 mans, en Dirkie wat by die kommandant oor is. Die kommandant raak amper weer flou, en hy vra hulle om te stop, en hom op die grond neer te lê. Hy sê toe vir hulle, hier moet ek sterf, julle kan my nie verder neem nie, en dit help nie dat julle probeer nie. Red julle self, maar veg dapper soos manne, en hou God voor oë, sorg vir my vrou en kinders. Hulle het echter nog 'n rukkie by hom gebly, maar toe hulle sien hulle dit nie gaan help nie, en dat die Zulus hulle daar gaan doodmaak, sal nie gaan wegkom nie. Spring op hulle perde, en hulle jaag weg. Dirkie het nog 'n rukkie geëiwer, maar toe jaag hy ook achterna. Toe hy omtrent 100 tree ver weg is, kyk hy om, en sien hoe die Zulus op sy pa afstorm. Die kommandant moes die Zulus geskree gehoor het, want hy lig sy kop op. Nee! Op daardie oomblik, vergeet Dirkie van sy eie veiligheid. Hy moet sy pa gaan help. 3 Zulus skiet hy dood, maar het gaan stadig met die ou voorlaaier, en uiteindelik is die Zulus oor hom. Dirkie Eys het getrou gebly aan sy pa, tot die einde toe.